Goeiedag julle en baie welkom by Granendal gemeente se online diens vanoggend. Ek hoop regtig dat jy waar jy ook al hierdie opname kyk, dat jy dit regtig sal ervaar as 'n belewenis saam met God vandag. En dat as jy dalk dit saam met jou familie of vriende kyk, dat julle ook sommer lekker saam oor dit sal gesels na die tyd. Ek wil jou regtig aanmoedig, vanoggend se boodskap het baie teksverse in. Dit is 'n boodskap wat nie 'n klomp praatwerk nodig het nie, maar is 'n boodskap waarin ons na die woord van God kyk. En daarom wil ek jou aanmoedig om op YouVersion, die Bible app van YouVersion, te gaan kyk. As jy regs onder in die hoekie gaan klik op jou selfoon, daar's so 'n 3 streepies dink ek. Hulle praat van die hamburger icon, so moenie te honger raak as jy na hom kyk nie. Gaan kyk daaronder events en daar sal jy dan die Granendal event vir vandag sien vir hierdie boodskap. Dit sal vir 7 dae daar beskikbaar wees. As jy die notas wil hou van vanoggend se boodskap, klik save, dan bly dit in jou YouVersion app. En dan na die tyd is daar ook 'n paar vragies wat jy vir persoonlike oordenking kan gebruik en wat jy ook sommer net saam met jou familie of vriende daar kan bespreek. Ons is nog steeds besig met ons reeks God is, waar ons kyk na 'n klomp eienskappe van God en wat dit vir ons as gelowiges beteken as ons glo dat dit is wie God is, die praktiese implikasies van dit, maar ook op 'n manier hoe ons ons denke kan verander. So, ons dink vandag oor denke, ons dink verder oor hoe dink ons oor God, wat is sy eienskappe. Maar voor ons dit doen, kom ons maak ons oë toe en ons bid saam en ons vra sommer net dat die Here werklik vir ons sal openbaar wie jy is. Kom ons bid saam. Here Jesus, vir oggend wil ons sommer kom bid en vra dat U saam met ons sal wees. Heilige Gees, dat jy vir ons sal kom wys. Heilige Gees, dat U vir ons sal wys wie God is. Dat daar waar hierdie eienskap dalk vir ons moeilik is om te verstaan of waar dit nog 'n deel is van ons lewens en ons verstaan nie, dat U deur U werking en U krag dit in ons lewens sal doen. Amen. So vanoggend praat ons oor God is onveranderbaar. En ons leef in 'n wêreld wat verander teen 'n onstuitbare, onbeheerbare pas. Die ander ding wat die hele tyd verander is, is die reëls. Die reëls in hierdie wêreld word die hele tyd verander. Die samelewing se reëls verander die hele tyd van wat is aanvaarbaar, wat is nie aanvaarbaar nie. As jy dalk vandag jonk is en jy kyk hierdie video, gaan jy dalk maar daar verander nie so baie goed nie. Maar as jy dalk al 'n bietjie ouer is, gaan jy besef maar, sjoe, baie dinge het verander. Soos ek vanoggend al 'n bietjie met die ouer mense praat, dan is hierdie sommer een dingetjie wat baie verander het. Hierdie device wat ons in ons broeksakke of in ons handsakke dra. Gaan kyk 'n bietjie op YouTube. Ek het so 'n rukkie terug gaan kyk sommer net oor goed tegnologie hoe dit verander het en hoe groot die eerste selfoon was. Die eerste selfoon wat uitgekom het, het iets soos $8000 gekos. Jy het 30 minute se praattyd op hom gehad. En as jy hom wou laai, het dit jou 10 ure gevat om hom vol te laai sodat jy daai 30 minute kan praat. Nou het ons goed soos rapid charging. Jou foon laai binne 30 minute en hy kan 'n dag lank hou en jy kan ure op hom praat in Facebook en FaceTime en alles. So dis net as ons kyk na tegnologie. Maar as jy 'n ouer is wat vandag saam met jou kind kyk, vertel dalk vir hom 'n bietjie hoe die reëls in die samelewing verander het van toe jy 'n kind was na vandag toe. Praat bietjie met jou man, met jou vrou oor hoe dinge verander het van hoe jy grootgemaak is as kind en hoe jy vandag julle kind grootmaak as kind. Hoe dit aanvaarbaar was in daai tyd toe jy kind was en hoe dit nou dalk onaanvaarbaar is. So alles voel anders. Alles het verander en ons weet nie meer lekker praat ons van wanneer en hoe nie. En dan kom ons nie eers op die punt van die feit dat elkeen van ons verander nie. Ons elkeen raak ouer. As jy ouer raak, begin jy so 'n bietjie swakker beweeg. Jou oë begin so 'n bietjie swakker raak en jy moet bietjie vorentoe sit om beter te kan sien.
En ek het na tegnologie verwys en ons sukkel baie keer om aan te pas met tegnologie. Maar dit begin al hoe meer deel van ons lewens raak en die veranderinge gebeur so vinnig en ons vir die hele tyd aanpas. En hierdie dinge, hierdie veranderinge lei ons dikwels, indien die meeste van die tyd nie, na frustrasies. Dit lei ons na 'n frustrasie van hoe ons in ons samelewing inskakel en leef. Dit lei ons na frustrasies van hoe ons ons werk doen, hoe ons aanpas in ons tegnologiese omgewing. Dink net aan COVID, hoe dinge verander het. Hoe vreemd hierdie Zoom-konsep en online model vir baie van ons was. Die frustrasie wat dit gebring het, maar na 2 jaar, hoe gemakkeliker het dit geraak het. Nou, partykeer is die frustrasie lig en oppervlakkig. Partykeer wil jy dit teen die dak vaskree en so hard skree dat die dak sommer lig. Maar die frustrasies is daar. En hierdie frustrasies wat ek en jy beleef, is nie vandag nie. As ons in die Bybel kyk, en dis waaroor ons vandag baie praat, wat sê die Bybel van God? Dan gaan dit oor frustrasies en goed waarmee mense sukkel en God wat deurkom en sê wie hy is. Nou die psalmdigter het vir ons ook gesê hoe dinge verander het en hoe vinnig tyd gaan. Nou ons sal baie keer dink, maar Bybelse ouens, hulle het dit baie rustig gehad, dinge het nie verander nie, maar in Psalm 102 vers 1 tot 5 lees ons die volgende. En het begin vir my so mooi, die psalmdigter skryf, hy sê, gebed van 'n hulpelose wanneer dit met hom sleg gaan en sy klagtes uitstort voor die Here. So baie sterk inleiding. Wanneer dit met hom sleg gaan, wanneer sy klagtes voor die Here uitgestort word. Vers 2 sê dan: Here, luister tog na my gebed. Hoor tog my geroep om hulp. Moet U tog nie van my afsydig hou nie dat ek in die nood is nie. Luister tog na my wanneer ek U aanroep. Verhoor tog gou my gebede. Jy hoor iets van daai angs, daai spanning, daai hoop op vinnige uitkoms. Verhoor tog gou my gebede. Want vir my verdwyn die dae soos rook. Here, my tyd gaan vinnig. Dis soos rook wat in die lug opgaan en dan sit weg. My liggaam brand soos vuur en raak al hoe swakker. Ek is so skroei en uitgedroog soos gras. Ek het my eetlus verloor. Nou ek het nog nie baie my eetlus verloor het, dit kan julle sien, ek hou van eet. Maar wat hoor ons in hierdie skrywer van hierdie psalm? Ons hoor nood. Ons hoor hopeloosheid. Ons hoor hierdie nood en hierdie hopeloosheid beïnvloed hom sodat hy kan nie meer eet nie, hy het sy eetlus verloor. Ek dink ons kan dit verder vat, hy soos ek gesê het, Here ek kan nie slaap nie, Here ek voel geïsoleer. Nou ek is nie 'n kenner nie. Maar hierdie klink vir my 'n bietjie soos 'n kliniese depressie. Dit klink soos 'n skrywer wat sukkel met 'n depressie in hom. En vriende, hierdie is 'n ding waarmee baie mense vandag sukkel. Partykeer is dit lewenskeuses wat 'n mens kan verander om jou depressie beter te kry. Paar veranderinge. Partykeer het jy nodig om hulp te soek. Ek persoonlik sukkel met depressie wat my in die begin van COVID en deur COVID se isolasie erg begin vang het. Maar wat ek na 'n psigiater gesien het, dis nie net 'n lewenstyl ding nie, maar dit is iets wat gehanteer kon word deur die hulp van medikasie. So hierdie ou beleef hierdie frustrasie, hierdie hooploosheid, hierdie nood, hierdie psalmskrywer reflekteer amper van wat ek en jy vandag voel. So die vraag is, waarheen gaan ek en jy? As hierdie frustrasie kom, na wie toe draai ons? Waarheen draai jy? As ons kyk waarheen die psalmskrywer gaan, is hy draai na God toe. Nou alles verander in hierdie wêreld, maar die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, waarop kan jy reken wanneer die wêreld onseker is? Waarop kan jy staan as jy onseker is? Hulpeloos is, die nood is, jy kan slaap nie. En vanoggend, omdat ons oor God praat en omdat ons gelowig is, is
En dalk help hierdie jou ook vanoggend as jy nie 'n gelowige is as jy saam met iemand kyk nie, maar jy kan reken op 'n onveranderlike God. Want ons God, die God van Dawid, die God van Abraham, die God van Israel, die God wat in 'n verbond met ons gekom het na Jesus se kruisdood, daai God, Yahweh, is onveranderlik. Hy is 'n God wat konstant is. En soos ek vroeër gesê het, ons gaan na baie teksverse kyk, want dit is waar ons God hoor, waar ons hoor wie God is. En daarom wil ek jy net weer aanmoedig, gebruik YouVersion se events gedeelte en kry al hierdie teksverse op jou foon, dat jy daardie tyd dit weer kan lees, dat wanneer jy moedeloos, geïsoleerd en onseker voel, dat jy jouself kan herinner wie die konstante, onveranderlike God is. As jy hierdie Bybel lees, as jy in die Bybel ingaan en gaan soek wie God is, sal jy sien dat die woord van God sê vir ons, God verander nie. God verander nie, en Jesus Christus sê hulle, is gister, vandag en vir altyd dieselfde. Nou, as God nie verander nie, kan hy sy planne verander. Kom ons kyk na 'n paar verskillende verse in die Bybel. En ons het in die begin van Psalm 102 gelees oor die skrywer se frustrasie, sy isolasie, sy hoop, sy noodkreet, sy klagtes voor God. En as ons aan die einde van Psalm 102 kom, en die psalmskrywer het deur sy klagtes gewerk en hy begin dink aan wie God is, omdat hy 'n verhouding met God is en God leer ken het, kry dit reg om 'n verandering in sy omstandighede te sien. Hy kan homself in die slegte omstandighede weer herinner aan wie God is. So aan die einde van Psalm 102 vers 26 tot 28 lees ons, in die voortyd, al het u die aarde gevestig en die hemel met u eie hande gemaak. Die hemel en die aarde sal vergaan, maar u sal bly. Soos 'n kledingstuk versluit, so sal alles vergaan. Soos klere wat uitgedien raak, so sal alles laat verdwyn. So sal hy alles laat verdwyn. Maar vers 28 sê, maar u bly dieselfde. U jare het geen einde nie. So God verander nooit nie. Hierdie psalmskrywer kyk na die eienskappe van God en hy skryf hierdie onveranderbaarheid aan God toe. Hy sê, God, jy het die hemel en aarde geskep en dit kan en gaan en sal vergaan. Dit gaan verander, maar u sal nooit verander nie. En hierdie is Ou Testament. Dit is in die begin van die storie van God, waar ons leer om God te ken, te vertrou, om aan sy volk openbaar, is God wat onveranderend is. So ons lees dit in die Ou Testament, en ons lees dit in die Nuwe Testament. In die Ou Testament lees ons meer, en in Maleagi 3 vers 6 sê ons, ek, die Here, het nie verander nie. Daarom het julle nie te gronde gegaan nie, nageslag van Jakob. So Maleagi sê, ek die Here, ek het nie verander nie, en omdat ek nie verander het nie, het julle nie te gronde gegaan nie. En dan Hebreërs 13 vers 8, Nuwe Testament, so as jy iemand is wat hou van die Nuwe Testament meer as die Ou Testament, hier kom dit ook, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot aan alle ewigheid. En as ons verstaan dat Jesus Christus God is, wat mens geword het, dan as Jesus sê in sy woorde, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Soos dit van Jesus lees, dan sê dit ook weer eens vir ons, God bly altyd dieselfde. Wat beteken dit? Dit beteken daar was 'n tyd, en die tyd was nooit daar dat God nie God was nie. So daar was nooit 'n tyd wat God nie God was nie. God was altyd God gewees. Daar was nooit 'n keer wat God besluit het, maar ek gaan nou ophou om God te wees vir 'n paar dae nie, ek gaan 'n week vakansie vat.
God was altyd God. Hy het altyd besluit om God te bly. So die vraag wat ons baie keer oor wonder is, en ons sê dit partykeer die hart op die, maar ons dink baie keer daaroor as ons hierdie ding oor van God verander nooit nie is, kan God sy denke verander? En hierdie is 'n moeilike vraag. Dis 'n moeilike vraag veral as ek en jy begin dink oor gebed. Want as God nie sy denke kan verander nie, hoekom bid ons? In Numeri 23 vers 19 lees ons, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie, 'n mens dat hy van gedagte sou verander nie. So Numeri skryf ons hierdie en sê, God is nie 'n mens nie, en hy gaan nie sy gedagtes verander nie. En dit sluit aan by dit wat ons dink van God verander nooit en God bly altyd dieselfde en hy is onveranderbaar. Maar dan lees ons verder in Eksodus weer, waar God vir Moses sê, gaan kyk asseblief wat my volk doen. Gaan kyk na jou volk Moses, gaan kyk, hulle het weggedraai van my af. Hulle het weggedraai van my af en nou aan bid hulle goue kalwe. En God sê, ek gaan hulle straf. En dis iets wat ons baie in die Bybel, van God wat besluit, hy gaan 'n nasie, 'n volk, 'n stad, 'n mens straf. En dan baie keer gebeur dit nie. Want in hierdie geval het Moses gegaan na God en hy het gaan pleit by God vir genade. So Moses gaan na God en hy pleit vir genade. In Eksodus 32 vers 14 lees ons, die Here het toe van besluit verander. Hy het die plan gelos wat hy gehad het om sy volk uit te wis. En dit kom uit die boodskap vertaling uit. So, as ons nou lees, hier het God besluit om nie sy volk uit te los nie, beteken dit dan dat die Bybel nie waar is as hy sê God verander nie, en dat God onveranderbaar is, en dat God altyd dieselfde bly nie. Maar iets wat belangrik is om te onthou, wat ek en jy altyd moet onthou as ons na die woord van God maak, is dat die Bybelskrywers het dikwels menslike eienskappe gegee aan God. Hulle gee menslike eienskappe aan iets wat nie menslik is nie. Byvoorbeeld, jy sal lees in Genesis dat God het in die tuin geloop, maar God het nie bene nie. God is God. Ons beskryf God dikwels in menslike vorm. God het wel as mens aarde te gekom in Jesus Christus. Maar ons probeer baie keer God beskryf in terme wat vir ons brein sin maak. Want ons kan nie noodwendig God se prentjie in ons kop beskryf as ons nie menslike terme gebruik, as ons nie beelde gebruik waaraan ons vertroud is nie. So Moses smeek met die God van Israel om nie die mense te straf nie. Maar God het gesê hy gaan. Maar God sê ek het my plan verander. En ons lees dit as Moses skryf. Maar ons kan argumenteer, ons kan die argument maak dat God het geweet dat hy gaan genade betoon. En dat Moses se versoek 'n reaksie gaan wees op dit wat die volk gedoen het. Johannes 5 vers 14 sê, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enigiets volgens sy wil vra. Jakobus 4 vers 2 tot 3 sê, julle kry nie, omdat julle nie bid nie. As julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. So verander God sy gedagtes, sy planne, as ons na hom toe gaan en bid, of is dit omdat God alwetend is en weet dat ons gaan na hom toe kom en kom pleit om vergifnis te vra? Dit bring ons uit by wat is die rol van gebed van in 'n gelowige se lewe, in 'n God wat onveranderlik is.
Gebed is wanneer God wil hê ons moet met hom praat. God wil hê ek en jy moet weet dat ons hom nodig het. Gebed is dit wat ons nodig het om ons naby aan God te hou. God se woord sê vir ons dat hy is 'n God wat nooit verander nie. En dat ons hom kan vertrou in 'n wêreld wat voortdurend verander. Want ons het gelees as ons bid, moet ons net selfsugtige begeertes bid nie. En dat ons sal ontvang as dit na die wil van God is. Dit was God se wil gewees dat Moses kom pleit vir vergifnis vir Israel. Omdat God liefde is, God regverdig is, God betroubaar is, het hy besluit om te vergewe. Die woord van God verander nooit nie. Die woord van God is vas en maak nie saak hoe hard die wêreld probeer om die woord van God te bou as 'n ding wat op jelly staan wat die hele tyd kan beweeg nie. Is God se woord vas. Dis blywend. Dit is waar, sy woord is onherroepelik. Dit kan nie verander nie en dis onvernietigbaar. Dis 'n boek wat deur die eeue behoue bly. 100 jaar terug, dag nog, is die boodskap van die Bybel net so waar. Die woord van God verander jou. Dit gee vir jou hoop. Dit is 'n boek wat nooit leeg terugkeer nie. God se karakter, wie God is, verander nooit nie. God is altyd by jou. God sal jou nooit verlaat nie. Maak nie saak wat jy al in die gesig gestaar het of wat jy nog in die gesig gaan staar nie. Maak nie saak wat jy nog eendag gaan teekom nie. Ek en jy is meer as oorwinnaars. Ons is kinders van God, die Jesus Christus wat ons lief het. So wat beteken hierdie onveranderlikheid van God? Die eerste een is God verander nooit. Wanneer jy bekommerd is oor iemand, wanneer nie jy weet hoe jy iemand moet bereik nie, wanneer jou huwelik voel asof dit amper op 'n plek is waar daar nie hoop is nie, wanneer jy voortdurend onder finansiële stres is en is ons nie juis nou ook in 'n plek waar ons sukkel finansiële in die wêreld nie, want petrol is duur, die krag is aan en af. Ons beleef daai stres. En wanneer dit jou oorval, moet jy onthou dat God se woord nooit verander nie. God se woord is soos God wat nie verander nie. God se beloftes verander nooit nie. Nie in die Ou Testament nie en nie in die Nuwe Testament nie. Daar het nie 'n verandering van die Ou Testament van God se beloftes gekom na die Nuwe Testament nie. Die Ou Testament se belofte loop reg deur die Nuwe Testament. Jesaja 40 vers 8 sê: "Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig." Matteus 24 vers 35 sê Jesus: "Die hemel en aarde sal vergaan, maar my woorde nooit nie." Hoeveel keer het jy al gehoor dat mense sê, "Wat sê die Bybel?" Ek het dit al tot gehoor as ek met ongelowiges praat, wat hulle vir my vra, "Maar wat sê die Bybel oor?" Want weet jy wat, God se woord vergaan nooit. En omdat ons God se skepping is, of ons nou glo of nie glo nie, is daar 'n hinkering na om God te ken. En omdat God se woord nooit vergaan nie, kan ons seker wees van God se onveranderbaarheid, dat hy altyd dieselfde bly. Maar die tweede punt is, God se karakter verander ook nooit nie. God bly altyd liefde. God bly altyd getrou. God hou nooit boek van die kwaad nie. As jy 'n kantlyn aantekening maak as jy wil weet wie God is, gaan lees 1 Korintiërs 13. God is liefde en daai vers en daai stuk in die Bybel sê vir ons die liefde is. En ek lees dit altyd as 'n gedeelte wat vir my sê, maar dit is wie God is. So God se karakter verander nooit nie. Jakobus skryf ook in Jakobus 1 vers 17 wat sê elke goeie gawe,
elke volmaakte geskenk kom van bo af. Dit kom van God af, dit kom nie van binne ons of van ander plekke af nie. Elke goeie gawe kom van God af. Dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het. Maar wat self nie soos die hele, maar wat nie self soos hulle verander of verduister nie. God verander nie. Hy het die hemel ligte geskep, as jy in die aand opkyk na die sterre, dis die greiding van load shedding, is as jy bietjie buite gaan staan, dan sien jy die sterre soos jy dit min kan sien hier so in die Kaap of in 'n stad. Maar as jy gaan opkyk na dit, sien jy die helder sterre, maar daar is soveel sterre wat al vergaan het met hierdie nuwe teleskoop wat nou die Hubble vervang het. As jy kyk na van die foto's wat ons sien van die heelal en wat God geskep het, sy groot magtigheid. As ons lees wat Jakobus sê dat God verander nie. God verander nie. Die derde een is God se beloftes verander nie. Interessant. Jy het seker al ergens in jou lewe 'n geskenk bewys van iemand gekry, 'n giftkaart. Ek is baie lief vir giftkaarte want dan weet ek die persoon gaan graag kry wat hulle wil hê. Ek hou daarvan om 'n giftkaart te kry want dan kan ek gaan koop wat ek nodig het of ek wil hê. Maar het jy geweet dat daar is min of meer sê hulle $15.5 miljard op geskenkbewyse wat nie gebruik word nie. Ek sal graag 'n paar van daai wil optel. Kan jy dit glo? $15 miljard wat nie gebruik word nie. En dalk sit jy nou daar en sê, het skoon vergeet van daai giftkaart wat ek vir my verjaarsdag kry het. Ek het hom nog nooit gekry nie. Gebruik nie althans. So die waarskynlikheid is dat jy dalk een ergens in jou huis het wat jy al van vergeet het en nooit gaan gebruik nie. Maar die feit is daai kaartjie wat daar lê, lê daar en wag vir jou om hom te gebruik. Dit wat op daai kaart gelaai is, het waarde. En om die waarde uit daai geskenk te kry wat iemand vir jou gegee het, moet jy dit gebruik. God se beloftes is daar vir jou om te aanvaar, te gebruik om vas te hou en in te glo. En ons lees in 2 Korintiërs 1 vers 20, waar ons lees waar hy sê, hy is die bewys dat God getrou is. Christus sê nooit een ding en doen dan iets anders nie. Hy maak al God se beloftes in die Bybel waar. Hierdie is nie 'n boodskap van God laat alles net goed uitwerk nie. Hierdie is 'n boodskap van God wat altyd dieselfde bly, sy woord wat altyd dieselfde bly en nooit verander nie. En in die woord van God is daar duisende onopgeëiste beloftes van God wat vir jou wag. En dit maak nie saak wat jy in die gesig staar nie. En dit maak nie saak waar jy seer kry nie. Dit maak nie saak watter pyn jy verduur nie. God hoor jou steeds. God se beloftes bly dieselfde. Al verander jou pyn, al verander jou omstandighede, al verander jou lewe. God se beloftes is ja en amen vir jou. God laat sy beloftes vir jou waar word en hy wil dit vir jou gee. Hy beloof jou nuwe krag om te vernuwe. Hy beloof om jou vlerke te gee sodat jy op arends vlerke kan vlieg. Om jou moed te gee wanneer jy deur moeilike tye gaan. Wanneer dit voel of jy deur 'n dal van doodskade weer gaan. Om vir jou uitweg te gee uit elke struik wat bose magte en bose mense in jou lewe voor jou wil hê. As jy 'n Christen is, het die Vader jou naam in die boek van die lewe geskryf. Jesus Christus het jou vooruitgegaan om vir jou 'n plek voor te berei. Hy beloof om terug te kom. Jesus het beloof om terug te kom en om ons na 'n plek toe te neem waar daar nie meer trane gaan wees nie, waar daar nie meer die frustrasie gaan wees nie, wat jy teen die dak wil uitklim en skree nie, waar daar nie meer depressie, angs, spanning gaan wees nie. Hy beloof ons
Hy berei vir ons plek voor. Maar ek wil jou aanmoedig om nie net vas te hou aan die hoop van daar nie, maar hoop wat vandag ook daar is, van 'n God wat beloftes vir ons het, om na ons te kyk, vir ons te sorg, vir ons lief te wees, want dit wat in sy woord geskryf staan, staan vandag nog steeds, al is dit eeuwe terug geskryf. En terwyl jy dalk vandag reflekteer, wonder jy hoe jy voel, want jy voel dalk onseker oor die goed. Jy voel dalk onseker oor of die beloftes regtig waar is. Jy voel dalk onseker oor of God daar is. Dalk voel jy nie eers onseker of God daar is nie, maar jy weet God is daar, maar jy is onseker oor waar jy met God staan. Ek wonder hoeveel van julle het groot geword met kerk toe gaan. Ma en pa maak jou sonoggend wakker, jy wil slaap, jy word kerk toe gesleep. En jy sit daar en jy verstaan nie, regtig nie, of dalk vandag gaan jy kerk toe en jy voel sleg oor jou geestelike lewe, want dit is nie waar jy dink dit moet wees nie. Nou ek wil vir jou sê, ek het nie die evangelie of Jesus eers begin verstaan, voor ek begin het om 'n verhouding met Jesus te hê nie. Ek het groot geword in die kerk, ek het elke sonderdag in die kerk gesit, ek het partykeer in die aand gegaan, want ek moes, ek was Pinksterbid hier, het ek was oral gewees, maar ek het eers my matriekjaar besluit om godsdienst te verruil vir verhouding met Jesus, en dit is waar die verandering begin het. Ek het begin verstaan, dat as gevolg van hoe lief God my gehad het, het hy sy seun gestuur om te sterf, sodat ek vergewe kan. Hy het hom nie gestuur, sodat ek net kan aanhou om 'n klomp reëls en goed na te kom nie, maar hy het hom gestuur, sodat ek en jy, in 'n verhouding met hierdie onveranderbare, alwetende, almagtige, liefdevolle God, kan wees. Daarom het hy sy seun gestuur. Daarom het hy met die dood opgewek, en as jy in Christus glo, word jou sondes vergewe, word jy splinternuut gemaak. As jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig, God vergewe jou, hy reinig jou van alle ongeregtighede. So wat sê dit vir ons? God sê vir ons, die straf van sonde is die dood. Maar God kom en sê, weet jy, ek het my seun gegee, want my belofte en dit waarna ek streef om met 'n verhouding met jou te wees, bly vir ewig. En daarom het ek alles gegee om in my onveranderbaarheid, die feit dat ek in 'n verhouding met jou wil wees, my seun te gee. Ons kan daarvan seker wees, want ons leer dit in die woord van God. Die woord van God wat altyd staan, want God is onveranderbaar. Daar is duisende beloftes in die woord van God, waar God vir ons goed beloof. So ek wil jou uitdaag, dat as jy na die woord van God kyk, begin kyk na wat God beloof. Dit wat hy vir jou droom wil ek sê, dit wat hy vir jou beplan. En begin dit neerskryf, begin dit onthou, begin deur hierdie tekste van vandag te vat en te save en lees dit wanneer jy begin twyfel oor God se onveranderbaarheid. God is onveranderbaar. God is baie meer as dit. Ons sal nooit op hierdie aarde waar ek en jy vandag leef met die kapasiteit van ons breine kan besef alles wat God is nie. Maar ons het die woord van God, wat ons kan help om elke keer, elke dag, elke keer as ons daarna draai, 'n bietjie meer te kan sien en te ontdek van wie God is. Probeer hierdie week te kyk om te sien waar jy kan sien waar God onveranderbaar is. En mag dit jou die sekerheid gee, die geloof gee om te weet dat hy is 'n God wat betroubaar is, waarin jy kan vashou
met wie jy verhouding kan hê en vir jy kan voel. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons deur u eie woorde op aarde kan hoor dat u nooit verander. Dat gister, vandag en môre tot in alle ewigheid bly u dieselfde. Maar Here, deur u menswording, deur u godheid wat aarde toe gekom het, leer ons dat dit ook die Vader is. Ons leer dit deur die Ou Testament wat u vir ons gee, ons leer dit deur die Nuwe Testament. Here, help ons om te gryp na die waarhede van die woord wat ons wys op u onveranderbaarheid. Van die konstante God wat u is, wat van Genesis tot Openbaring 'n God bly wat begeer om 'n verhouding met ons te hê. En tot die verste wydtes en die breedstes en dieptes sal gaan om hierdie verhouding met ons te hê, Here. Here, ek bid vir elkeen wat vanoggend of wanneer hulle ook al na hierdie boodskap luister, Here, dat die Gees die onveranderbaarheid aan hulle sal openbaar, Here. Mag ons elke dag in ons soeke na God is, se betekenis soek, elke dag meer van u leer. En mag soos ons dit leer, Here, mag ons dit ook vir die wêreld en ons vriende wat nie glo nie, ons familie wat nie glo nie, gaan wys en gee, sodat hulle ook God kan ontmoet, wat betroubaar is, wat onveranderbaar is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil vir julle baie dankie sê dat julle ingeskakel het. Ek wil jou regtig uitdaag gaan lees weer hierdie tekste. Gaan dink oor God. Hierdie goed word net werklik in jou lewe wanneer jy dit in jou lewe inneem. En dis nie net 'n boodskap vandag van positiwiteit en God is onveranderbaar en alles gaan goed wees nie. Dit gaan oor 'n boodskap van God selfs in die moeilikste tye sy beloftes nakom, hy is onveranderbaar. Mag julle 'n wonderlike week hê. Bly veilig, bly gesond en tot ons mekaar weer sien. Totsiens.